Dit was Millie FM, dis nog 'n minuut oor 12. Ons is 'n bietjie later vandag. Ek kuier 'n bietjie saam met jou. Vir hierdie een het ek gewag. Vir hierdie een het ek gewag. Hoor hierso, Cyril Viljoen, what a fucking pleasure was dit nie? Ekskuus daai taal. Ag, wat. Man, dit was what a ride. Oh. What a ride. Kan ek glo ons sit hier vandag nie? Maar kameraad en kak kan jaag, ekskuus, ek praat nou so vandag. Is die enigste keer wat ons nou gaan kans kry om dit te doen. So let's do it. Hierdie is 'n droom. Hier is iets waarvoor ons gewag het. Ek hoor jou. Cyril, wat sê jy wegvat van Millie FM af? Ek was eers daar gewees, jy was kort na my hier gewees. Ons gesien hoe begin Millie FM ontpop as hierdie klein idee, hierdie impossible machine, en uitgekom by waar ons nou sit. Dis my iets wat ek half. Dis my baie weird. Soos ek dis nou 15 jaar min of meer seker in die radiobedryf vir my. En my eerste 10 jaar was 'n wille ride in kommersiële radio. Dit is moeilik om te verduidelik vir mense. En toe daarna het ek so vinnig vir so 'n jaar daar by so 'n ander plekkie en ek het gesukkel. Ek het bietjie my hoop in die mensdom verloor, my hoop in ouens wat in hoë posisies is, en gedink almal is maar net idiots. Tot ek by Millie begin werk het en ek het nog steeds met trauma begin werk hier. En julle kan maar 'n bietjie vir Andrew eendag vra. En ek dink nou na so 'n jaar ek het myself gevind hier en besef die lewe is eintlik mooi en daar is eintlik baie wat 'n mens kan gee. So ja, Millie, wat gaan ek wegvat? Ek gaan wegvat nie noodwendig hoop nie. Ek is nie 'n groot mens vir hoop nie. Ek dink ek gaan wegvat menslikheid. Dit was lekker om saam met 'n groep mense te werk wat net mens is en nie alternatiewe agendas en verskillende agendas het nie en wat net lief is vir jou vir wie jy is. Ek dink dis wat ek gaan wegvat. Ja. Hoor, maar as dit pret ook gewees is, daar darem 'n een of twee goede wat jy kan onthou wat jou altyd sal maak lag? Ja, altyd. Ek dink Skalk se eiers wat hy verkoop. Ek moes net. So ja, nee, ag man, elke dag het sy dinge gehad en alles was my lekker geweest. Daar was tye wat dit moeilik was, daar was tye wat dit obviously, dis maar soos enige plek, maar nee, niks staan uit nie. Dit was maar alles een lekker ride van self-discovery en so. Maar vir jou, ek bedoel, jy het nou vir almal al die vrae gevra. Nee, vir my, ag kyk, dit was vir my pret, hè. Dis daai een ding wat jy weet het, jy het jou bou. Waarop ek moer trots was. Speel FM. Oh, hey buddy. Kom ons luister. Kom ons gooi. Nirvana, man. Kom ons luister Nirvana. Cyril Viljoen, was a journey. Enjoy. Oh, hey buddy.